I'm Sniper. You guys parked illegally here in front. That's R1,000 penalty. You've got kids in the school here. No, we're just sitting here and we're looking at kids. So, but you don't have kids in the school. No kids in the school. We're just sitting here having a breakfast burger bun Well, and then we're it's just not- looking at kids. That's what we're doing. Unfortunately, so then that's not R1,000 penalty. Then that will be a R2,000. And we need to get security to come and remove you guys here. Nou try security. Ek is besig om my breakfast bun te eet. Ek wag vir my seuns om uit te O, so jou seun is hier so, ja. Ja, maar wat sulke kakvrae en alles wat ek al nee. Ek staan nie voor, ek het nie parking daar nie. Nou wil jy my hart uit. Maar meneer, ek meen jy staan, ek meen kyk hierdie groot voertuig. En gaan die hek oop. Hy staan die hele plek vol. Maar weet jy wat, hierdie is Plaas julle ouens moet kleiner karre kom waar daar meer mense kan spasie okay, kry. Ek gaan 'n kleiner karretjie vir my kry. Want regtig waar, nou sit julle hierso, julle eet julle self vet hierso en julle kyk hier na die kinders wat sport Ons doen. eet onsself vet. Jy is besig om my te beledig. Nee, meneer, ek meen kyk net hoeveel burgers. Eet jy nou Hierdie hierso? is my seun. Ek O, dis eet nie my vir jou nie. f***ing burger. Nee, ek dog jy gaan al twee eet, meneer. En jy parkeer die hele Het plek jy 'n vol. opinie oor wat ek kan eet? Is jy ernstig? Maar meneer, Is jy intelligent dat jy dit vir 'n mens sê? Ek wil nou nie my werk verloor hierso nie, want die hoof het gesê ek moet die kliënte goed hanteer. Ek sê vir jou een ding, nê. Wat jy hier langs my staan en wat jy doen, nê. Jy het verkeerd. Ja, maar meneer, maar jy het 'n houding van die begin af gehad. Jy sê jy kyk net na kindertjies. Jy het my onmiddellik laat dink dat iemand wat iets doen verkeerd. Jy kom hier aan en wil jy vir my sê jy gaan vir my R1000 vir flip en fine gee. Omdat ek sit en 'n burger eet en ek wag vir my seuns. Dadelik trek jy my om vir my te sê jy gaan vir my R1000 fine gee. Dink jy ek gaan vir jou nie 'n respons gee nie? Nee, Dink 'n asseblief bietjie meneer. daaraan. Dink 'n bietjie Ek het klein kindertjies. My kindertjies Okay, is ek nog het in ook klein pre-primary, meneer. Moenie my kak gee nie, okay? Asseblief dan, ek moet sorg vir hulle, meneer, Okay, verstaan? Ja, ek moet ook sorg vir hulle. Okay. Maar kan ek vra, meneer, dat jy nou nie hierso sit en elke middag jou lunch eet nie? Vra den dat Want julle eet julle self vet en dan kom julle kinders hierso. Bly het my pa. Ja. Nee, dis onaanvaarbaar, ja. Okay. Bye bye. Meneer, my naam is nie Sniper nie. My naam is JD Heinz en jy is op my prank show. Daar's my kamera. Daar's my versteekte kamera hier is op my show JD Pranks. Jy fucking ernstig. Wat is jou naam? Hy lag hom dood daar agter. Daar's die kamera daar. Is jy ernstig? Ek nog nie gaan my hakkies om met 'n linker hoor. Ek was doodseker. Nou, jy het my f***ing gekry nou hoor. Jy het my sê jy gaan vir my 1000 maar nee, maar laat. Weet jy waar ek agtergekom? Jy die tweede keer sê julle eet julle self vet, dit weet ek. Dis too much. It's too much. Alright, doen my 'n guns. Kyk in daai lens en sê JD Pranks, jy het my. JD Pranks, jy flippin het my. Maar die vat 'n high five. Dankie vir julle humor en kan ek dit op die show gebruik? Jy kan dit op die show gebruik. Ah, baie dankie. Goeiemôre.